goes in it and out, it goes in it and out. Thank you, Leopard. Leopard, it's all. It's all. Ja, lief mens vannacht, hè? Lief mens vannacht, hè? Heet je hem gekry? Ja. Heet je hem gekry? Ja. Ek het nie, ek het nie die... Hierdie hyena het my nog gesien. Hy het hom nog gesien. Hy kan nog nie die hyena gaan, maar hy het hom gesien. Daar gaat hy. Wat? Hyena liefie. Ek weet nie, daar is bloed aan die linkerkant. Dis aan die leiperkies het ongebyt.